Achter in die hemel en op die aarde. En dat u nou heers daar in die hemel aan die rechterhand van die Vader. En dat ons die dinge moet bedink wat daar boe is, waar u is, en dat ons is op pad soontoe. En dankie dat hierdie erediens ook in die teken daarvan staan, dat ons bezig is om vir ons, om nou die levende Christus wat daar in die rechterhand van die Vader is, te loof en te prijs, omdat ons aan hom glo, maar ook om onszelf voor te berei, omdat ons op pad is na hom toe. Dankie dat ons so saam kan wees in u naam, in die naam van die Here Jesus Christus. Amen. Kom ons sing saam lied 200. Ek sien nie, dit is so laat al. Kan ons maar net een vers sing? Is dit nog en ek jou die mekaar krap? Dankie. Kom ons sing maar net terwille van die tyd aan die eerste vers. Ek sien al meer uit na die hemel, oor baie daar, baie dinge, maar een van die dinge is oor tyd. Want ek het twee groot vyande, is die duivel en die tyd. En daar gaan nie een wees in die hemel nie. Hy gaan nie tyd, Don Piper wat hy kort oomblik in die hemel beleef het, hy sê een van die, jy kan nie vir iemand op aarde verduidelik wat hy aangaan nie, want na die hele tyd, is daar geen tyd voorbij in die hemel nie. So dit gaan so wonderlik wees. Maar kom ons in die eerste vers dan. Een partij van ons het een bietjie reen ook gehad, as ander reden so kom ons die goedheid van die Here kan loof, so kom ons sê dit dier die eerste vers te sing. Goed, kom ons blaai na Kolossense 3, vandagse boodskap is nou opvolgboodskap van laasweeksinne. Die thema vandag is, wees nou die mens wat jy in Christus is. Wees nou die mens wie jy in Christus is en gaan leef dit. Gaan leef dit uit. Goed, Kolossense 2 vanaf vers 3. Kom ons bid net saam voordat ons saam lees. Heer Jesus, maak toch ons geestelike oë oop om al meer te verstaan wie ons in Christus is en hoe ons dit praktisch kan uitlewe. Nie meer deur die eie poging, die beste werke van ons ou natuur wat homself goed probeer voordoen nie. Maar vanuit die geloof uit Christus en van die waarheid, die feite van wie ons is in Christus. Amen. Kolossense 3 vanaf vers 1. Aangesien julle saam met Christus uit die dood opgewek is, moet julle streven na die dinge daarboe waar Christus is, waar hy aan die rechterhand van God sit. Ou vertaling sê, soek die dinge wat daarboe is. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarboe is, nie op die dinge wat op die aarde is nie, want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborgen in God. Wanneer Christus wat julle lewe is, by sy wederkoms verskyn, sal julle ook saam met hom verskyn en in sy heerlikheid deel. Nou die ou en die nuwe lewe, sê die opskrif verder, daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog, sien die daarom is baie belangrik, daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel is van julle lewe, wat nog soms by Christene selfs voorkom. Onsedelikheid, onreinheid, welis, slegte begeertes, en gierigheid wat afgoderij is. Deur sulke dinge kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorsam is. Vroeger het julle ook aan die dinge meegedoen toe julle nog daarin geleef het. Maar nou dat jy kind van God is, hierdie maar nou met die verandering bring in jou leven, maar nou moet julle al hierdie dinge laat staan. Woede, haat, nait en gevloek. Vuil taal moet daar nie uit julle mond kom nie. En moet nie vir mekaar lieg nie. Julle het met die ou sondige mens en sy gewoontes gebreek. En leef nou die lewe van die nuwe mens wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van die Skepper. Jy onthou, ons lees daar Genesis 1 vers 26 rond, dat ons is geskep na die beeld van God. Ons het hierdie groot deel van hierdie na die beeld van God wees verloor met die sondeval en nou word ons weer herskep, vernuwe. Vers 10 weer, en leef nou die lewe van die nuwe mens, wat al hoe meer vernuwe word na die beeld van sy Skepper en tot die volle kennis van God.
Hier is dit nie van belang of iemand Griek of Jood is nie, besny of nie besny nie, anders talig, onbeskaaf, slaaf of vry nie. Hier is Christus alles en in almal. Hier is Christus alles en in almal. Julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het. Daarom moet julle mee lewend, goedgesind, nederig, sagmoedig en verdraagsaam wees. Wees geduldig met mekaar en vergewe mekaar. Dis nou in die gemeente. Vergewe mekaar as die een iets teen die ander het. Soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Bo dit alles moet julle mekaar lief hê, hier dan ook weer die agape liefde. Dit is die band wat julle tot volmaakte eenheid saambind, die geestelike liefde, nie sielkundige liefde, nie die geestelike liefde bind ons saam. Die liefde van God in ons harte vir mekaar. En die vrede wat Christus gee, moet in julle lewens die deurslag gee. Of jy kan sê die skeidsregter wees. God het julle immers geroep om as lede van een liggaam in vrede met mekaar saam te lewe. En wees altyd dankbaar. Elke keer sê Paulus dit ook in Kolossense 2, nadat hy sê ons moet groei in Christus, dan sê ons moet dankbaar wees, want ons hele verlossing kom vanuit Christus, dit wat ons geskenk is in Christus. Vers 16, die boodskap van Christus. Jy moet onthou, Kolossense 1, Kolossense 2 praat oor die boodskap wat Christus, wat Paulus verkondig, is Christus, niks anders, niemand meer nie. En ons het laatst gesê, deur hom te ken met die intense kennis, dit verander jou leven, nie. Nou kom hy terug daarna toe. Die boodskap van Christus moet in sy volle rykdom in julle bly. Leer en onderrig mekaar met alle wysheid, met dankbaarheid in julle harte, weer dankbaarheid. Moet julle psalms, lofgesange en ander geestelike liedere tot eer van God sing. Saam sing ook, nee. En wat julle ook al sê of doen, sê en doen dit alles in die naam van die Here Jesus en dank God die Vader deur hom. En dan gaan dit nou verder oor verhoudings, waar ons hier nou gaan praat nie. Ons lees net tot daar. Paulus wil nou in hierdie gedeelte van ons sê, jy moet verstaan geestelik, met jou verstand en met jou hart, wat of wie is jy in Christus, en naarmate jy dit verstaan as een geestelike waarheid, kan jy dit nou in die geloof begin uitlewe, en dit is een proces. Die uitlewe daarvan. Jy moet dus al meer word wat jy reeds in Christus is. En dit is so anders as dat jy uit jouself en uit jou eie pogings moet probeer om jouself te verbeter. Sê Here, ek gaan nou minder vloek, jy moet my net help. Ek gaan nou minder steel, jy moet my net help. Nee, jy fokus nie so seer, jy begin nie daar nie, jy begin nie by om minder te probeer sondig nie. By die imperatief, soos ons in die Grieks sê, by die opdrag, jy moet nou minder sondig nie. Jy begin by die indikatief. Die indikatief beteken dit wat God eers vir jou gee, dit wat God vir jou sê jy is, dit wat God verklaar aan jou, wie jy is. En daarom sê ons altyd, ware Christendom is om vanuit die indikatief die imperatief te doen, nie andersom nie. Nie jy probeer jouself verbeter en dan sal God jou help nie. Nee, God het jou klaar gehelp in Christus, en jy moet verstaan hoe het hy jou gehelp, wat het hy gedoen, en as jy dit verstaan, dan moet jy nou ook doen wat die Bybel vir jou sê, vanuit wie jy in Christus is, wat Christus klaar vir jou gedoen het aan die kruis, wat Kolossense 2 vers 15 enzovoorts daarvan vir ons beskryf, vers 14 en 15. En jy sal onthou dat Paulus het begin in Kolossense 2 deur te sê dat alles gaan daar oor dat ons Christus moet leer ken. En dit is een intellectuele kennis wat ons moet kry vanuit Bybelse waarhede, wat vir ons neergeskryf is oor Christus, maar dit moet ook, wanneer ons het in ons verstand kry, geestelik aan ons geopenbaar word, Paulus praat baie daarvan vooral, so dat dit afsak na ons harte toe. Dat ons hart dit kan verstaan, dat ons hart dit kan inneem. Eindelijk werkt het so dat jou hart moet dit eerst verstaan, dan verstaan jy dit met jou verstand. Want die geestelike mens
Bedink geestelike dinge, sê Romeine 8 vers 5. So wanneer jy geestelik hierdie dinge begin verstaan, dan kan jy met jou hart, deur openbaringskennis, dit word geopenbaar aan jou hart, dan begin jou verstand dit eers eintlik regtig registreer en verstaan. En wat sê hy vir ons? Hy begin deur te sê, as jy dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. En weer is die Griekse tydsvorme in hierdie Bybel so wonderlik. En dit is nie altyd in Afrikaans oorvertaal nie. Die Griekse tydvorm hier is, dit het eenmaal klaar gebeur. As jy tot geloof kom in Christus, daardie oomblik, wanneer jy tot ware geloof in die Here Jesus kom, hom aanneem as jou Here en Verlosser, dit wat hy aan die kruis vir jou gedoen het, aanneem as die grond vir jou redding, daardie oomblik word jy saam met Christus opgewek. Dan, dis 'n eenmalige handeling. Jy is eenmalig in beginsel klaar saam met Christus opgewek as jy met jou hele hart in Jesus glo. En Paulus doen ons nou groot moeite in Efesiërs 1 om dit ook te probeer verduidelik en hy sê hy bid ook daarvoor, daar vanaf vers 17 verder aan, hy bid dat die Christene dit sal verstaan, want baie Christen is regtig al weer gebore, maar hulle verstaan dit nog nie regtig. Hoe wonderlik dit is, sê hy daar, as jy verder aanlees, dat met dieselfde krag waarmee Jesus uit die dood opgewek is, met daar dieselfde geestelike krag, onthou daar is so iets soos lichamelike krag, partij van ons is sterker as ander, daar is so iets soos sielkundige krag, partij van ons kan meer stress bijvoorbeeld vat as ander, maar daar is so ding soos geestelike krag, wat van God afkom. God onderhou alle vorms van lewe en alle vorms van krag. Ons verstaan dit nie mooi nie, want ons is so afgesny van die geestelike wêreld, ons sal in die hemel dit eers heeltemal verstaan. Maar geestelike krag is die hoogste vorm van krag en die Bybel sê net dat daar ontzaglike geestelike krag was toe God sy seun uit die dood opgewek het en hy self ook opgestaan het uit die dood en opgevaar het na die hemel. Aan die einde van Efesiërs 1 lees ons dit bo alle vorms van geestelike krag en gesag. En hy heers oor alles, as na sy mensheid nou ook. En nou is ons saam met hom opgewek met die selfde geestelike krag. En daarom moet ons die dinge soek of bedink wat daarbo is. Soek die dinge daarbo waar Christus is en aan die regterhand van God sit. Vers 2, bedink die dinge, soek dit. Met ander woorde, stel jou hart en jou gedagtes daarop in om meer daarvan te leer en te verstaan, kennis daarvan te kry. Die woord kennis kom weer hiervoor in hierdie hoofstuk. Jy moet die woord daaroor bestudeer, jy moet hoor wat predikers daaroor sê, dat jy het al mee verstaan, wat beteken dat, dat Christus opgewek is uit die dood, wat hy nou daar doen, en dat jy saam met hom opgewek is, soek dit, stel jou hart daarop in, want ons is so en toe op pad, hierdie lewe gaan verby, ons is op pad na hierdie lewe, wat Christus vir ons verkry het, nou ook deur sy hemelvaart, en die inneem van sy troonsposisie daar, hy verteenwoordig ons daar, en hy sê, bedink dit, en weer, die Griekse woord is nou weer die ander werkwoordsvorm wat sê, doen het nou, van nou af, voor en toe. Van nou af moet jy dit doen, moet nie wacht tot morgen, oormorgen, jy moet het nou doen, jy moet jou hart nou daarop instel, jou gedagtes, en jy moet daarin dan geestelik groei. En dan gee die rede vers 3, want jy het gesterwe, hier is die Griekse woord weer een eenmalige afgehandelde gebeurtenis in die verlede. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborgen in God. Dis wat ons nou noem die indikatief, dis die toesegging, dit het gebeur. God sê so, daar aan die kruis het julle saam met Christus gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborgen in God. Dit beteken, so iemand het 'n direkte geestelike verbintenis met die lewende Christus. Hy weet het in sy hart, daar is geestelike verhouding en geestelike lewe, die opstandingslewe van Jesus is in sy hart, in sy gees, maar die wêreld kan het nog nie sien nie. As die wêreld na my kyk, kan hulle niks daarvan sien nie, raak sien nie. En vir al die wêreld is nog blind ook daarvoor, dis verborgen. En in hierdie verborgenheid tussen jou en die Here het jy hierdie direkte verhouding, waarmee jy nou deel het aan die opstandingskrag van Jesus, Vers 4, wanneer Christus wat ons lewe is, ons alle mense se bestaan kom vanuit Christus, dit sê in Kolossense 1.
Maar nou, ons geestelike lewe kom net so vanuit Christus. Christus onderhou die hele heelal. As Christus byvoorbeeld net 'n woord spreek en sê, laat die Satan ophou moet bestaan, dan sal die Satan ophou bestaan. Hy onderhou alles. So onderhou hy ook die geestelike lewe in ons. Hy onderhou dit. Die geestelike lewe in ons kan baie keer geblokkeer word. As ons regtig die Here Jesus aangeneem het, is daai geestelike lewe daar. Maar partykeer is ons soos Lazarus wat uit die dood opgewek is, wat toe Lazarus uit die dood opstaan en hy kom uit toe hy nog vasgebind met die grafdoeke. Toe sê die Here Jesus, maak hom los en laat hom gaan. Party van ons is nog, het al geestelik tot lewe gekom, maar daar is nog grafdoeke om ons wat ons vasbind. En ons is nie vry nie. Ons leef nie die volle vryheid van hierdie opstandingslewe van Jesus nie. Maar dit sal geopenbaar word in die dag van die wederkoms. Dan sal die wêreld sien wie's die kinders van God. Ok, is julle nog wakker? Is julle so allemaal so moegerig? Ek en Frans behoort moeg te wees na die langste noorde sitting, maar party van julle lyk vir my vake moeg. Dit is die eerste punt. Paulus sê vir ons, ons het saam met Christus gesterf, ons is saam met hom opgewek, ons lewe is saam met hom, saam met Christus, saam met Christus, saam met Christus, saam met Christus, verborge in God. Dit is so, die Bybel sê so. Jy is geestelik verbind aan die opgestaande Here Jesus en sy opstandingskrag werk in jou die nuwe lewe. Tweede ding, maar nou, as dit waar is, as hierdie indikatief waar is, die toesegging van God, nou kom die imperatief, die opdrag, maar nou moet julle wat maak? Maak dood dan julle lede wat op die aarde is, vers 5. Net sien wat die nuwe vertaling hier sê. Daarom, hy gebruik die woord daarom, daarom moet julle die aardse dinge doodmaak, wat nog deel van julle lewe is. Daarom, omdat jy nou 'n nuwe mens in Christus is, omdat jy jou hart en jou gedagtes rig op pad hemel toe. Weet jy, dit lyk vertel jy vir my kinders van die Here dinkie soos ek. Vertel jy as ek oor sulke goed praat, ek in gewone gesprekke, dan kyk hulle my so vaal aan. As ek vir hulle sê, dat elke dag, ek sê nie ek is volmaak, ek het nog baie foto en ek is juist bewus daarvan, maar een ding kan ek sê, ek dink ontsaglik baie aan daai dag, wat ek voor Jesus gaan staan. Ek is voortdurend bewus, binne elke dag van my lewe, elke oomblik, in 'n sekere sin, is ek ingestel daarop om te leef vir daai oomblik, wat ek voor die Here, wat ek voor die Here moet gaan staan, en rekenskap gee, oor alles. Hoe ook my vrou behandel het, hoe ook my kinders behandel het, hoe ook my boerboele behandel het, alles. Elke aspek van my lewe, elke woord wat ek gesê het, die motiewe waarom ek dinge gedoen het. Maak dood dan julle lede wat op die aarde is. Met ander woorde, al is hierdie opstandingslewe van Jesus in jou, jou liggaam reageer nog baie keer op jou sondige natuur, of jou liggaam, die lede in jou, wil baie keer nog vanuit die ou natuur reageer, en nie vanuit hierdie nuwe lewe in Christus nie. En dit moet jy doodmaak, jy moet dit nou doodmaak. In beginsel is het laat doodgemaak, ek het nou vir julle gesê, want julle het gesterwe, staan in die Griekse tydsvorm, dit is klaar. Dit het klaar gebeur, interessant, daar staan nie, dit moet voortdurend gebeur, dit het klaar gebeur, waar het gebeur? Aan die kruis, 2000 jaar gelede, en dit het in jou hart in beginsel gebeur, jy daarin klaar deel gekry. Maar nou sê, nou is daar 'n proses, met ander woorde, om nou prakties jou hele liggaam, siel en gees aan hierdie waarheid te onderwerp. En dan noem hy die eerste is onsedelikheid. Hoerery. Omdat ons seksuele drange en begeertes is deel van ons liggaam, is deel van ons wees. Kyk, as jy wil gaan steel, dit is amper iets wat jy daar so buitenkant jouself doen, maar seksuele sonde kom vanuit seksuele drange en begeertes in jou liggaam, en as jy vanuit hierdie drange net eenvoudig leef, dan beheer hierdie drange jou, en jy leef buiten Godse woord, en die woord, hierdie woord is eintlik die woord vir hoerery. Dit beteken baie duidelik met die agtergrond, jy mag net binne die huwelik seksueel mekaar geniet en begeer. Buite die huwelik, die Bybelse begrip vir hoerery is enige seksuele spelery of genietery buitekant die huwelik.
onreinheid. Dit is wanneer jy nie noodwendig overspel pleeg nie, so ver gaan nie, maar toch flirtaties of seksuele verkeerde dinge wat jy doen, soos verkeerde boeken kyk, of wat ook al, wat jou geestelik onrein maak, en dit staan teenoor heiligmaking. Met ander woorde, Paulus noemde telkens eerste, dat daar is regtig geen sonde wat jou so gaan keer, so gaan verhinder om te groei en heilig maak nie as seksuele sondes. Daarom noem hy dit so. En is dit 'n baie, baie ernstige ding om te oorwin. Praktiese ding wat jy een of ander tyd moet oorwin in jou lewe. Hy sê in 1 Tessalonisense hoofstuk 4, vanaf vers 3, want dit is die wil van God, julle heiligmaking, dat julle moet onthou van hoerery. Dat elke van julle, vers 4, want jong mense vra baie keer, ja, waar staan dit, ons moet eerst trou voor ons kan saam slaap, of ons moet net met een persoon trou, dat elke van julle moet weet om sy eie vrou te verkry in heiligheid en eer, ook die pad voor die huwelik, die wyse waarop jy jou lewensmaat verkry, moet wees met heiligheid en eer, respect vir mekaar se liggame, vir mekaar se heiligheid. 5, nie in hartstochtelike begeerlikheid, soos die heidene wat van God af ken nie, wat God nie ken nie, 6, dat niemand sy broeder in hierdie saak moet bedrieg. Het kan so makkelijk in die gemeente gebeur, waar mense baie saamwerk en verkeer het, jy begin belangstel in jou broerse vrou, en dan is jy oneerlik en nie oprecht nie, omdat die Here 'n wreker is van hierdie dinge. Soos ons dit aan julle ook vroeger al betuig het, so Paulus het al vroeger met hulle daar gepraat, vers 7 sê, want God het ons nie tot onreinheid geroep nie, maar tot heiligmaking. Jy sien, onreinheid staan hier teenoor heiligmaking. God het ons nie geroep tot onreinheid nie, maar tot heiligmaking. Vers 8, ernstige woord, daarom, hy wat dit verwerp nie een mens nie, maar God, wat ook sy heilige gees aan ons gegee het. Jy was een persoon in die gemeente dat op stadium ouderling was, en toe ek een keer lang terug hier volgens hierdie tekst gepreek het, toe sy so kwaad dat hy die kerk gegaan het. Want sy kinders bly saam. En hy wil liever dat die woord by sy kinders se standaard aangepas word, as dat een mens sê wat die woord daaroor sê. En ek het my verbaas, want op stadium was het iemand wat vir my gelyk het, hy soek regtig die Here. Maar hy hou nie van hierdie standaarde wat die woord van God sê nie. Die woord van God sê, as jy met iemand saamslaap, sonder dat jy met die persoon getroud is, dan pleeg jy hoerery. En dis die ergste sonde wat die geestelike lewe in jou wil doodmaak. En jy moet daarvan af wegvlug, sê die Bybel ook. Dan 2 Timoteus 2 vers 22. Dit is so gevaarlik dat jy van hierdie ding af moet wegvlug. Onreinheid, enige ander seksuele onreinheid, soos selfbevrediging. 1 Korintiërs 7 sê, jy mag mekaar in die huwelik wederzijds vervul en moet mekaar vervul. Staan baie duidelik daar. Maar andersins moet jy oorwinnend leef. En dit is nie altijd makkelijk nie, vooral vir jong mense. Daarom moet hulle so krachtig leef, die opstandingslewe van Jesus, moet totaal hulle levens oorneem. En dan sê jy ook in die selwe hoofstuk, 1 Korintiërs 7, as jy van begeerte brand met jy trou. So, daarom sê ek, as die Here vir jou levensmaat gee, jy seker, trou sommer so gauw as moontlik. Want dit is nie altyd makkelijk nie. Dit is een van die swaarste en moeilikste dinge om te oorwin. Goed, maar ek moet aangaan. Hartstog is ook wanneer jy gedryf word, veral deur eie begeertes, oor enig iets. Jy het een obsessie oor enig iets. Jy weet, jy jaag goeders na. Kan seksuele onreinheid wees, maar het kan ook ander dinge wees. Een obsessie met enige iets, of jy is verslaaf aan iets. En jy moet het aflee, jy moet het praktisch doodmaak in jou leven. Dood betekent dood, daar moet niks daarvan oor wees nie. En jy moet nie rus, en jy moet nie die strijd laat lee teen hierdie sondes nie. Slechte begeertes, enige verkeerde ding wat jy begeer, of verlang, want jy weet het is verkeerd. En gierigheid, geldgierigheid, wat afgodsdienst is. Ons weet dat die Here Jesus gesê het daar in Matteus hoofstuk 6, ons kan nie God en mammon dien nie.
En geld is maar geneig om baie fijn in een mense leven in te kom. En hy sê ook vir ons, hy altijd vir my so kostbare woord in vers 19, moenie vir julle skatte by mekaar maak op die aarde waar mot en roes verniel en wat diewe inbreek en steel nie. Vers 20, maar maak vir julle skatte by mekaar in die hemel, daar waar Jesus is, nee, daar is jou skat, aan die rechterhand van die Vader, sit jou hart daarop. Beteken nie dat jy nie ook kan dinge spaar en dinge wat vir jou sentimenteel is by mekaar maak en so, wat vir jou kostbaar is nie, maar moenie jou hart daarop sit nie, want is alles tydelik en verganklik en mot, en roes kan het verniel, diewe kan inbreek en steel. En hier die beginsel van vers 21, want waar julle hart is, waar julle skat is, daar sal julle hart ook wees. Goed, en dan, so hy noem die dinge hier by die naam. En dis dinge wat ons nou specifiek weet, wat, soos Paulus het ook noem, die werke van die vlees is. Dan Galasiërs hoofstuk 5. Wat vanuit my vlees uitkom, en dis een van die dinge wat mense altyd kan help om hierdie dinge af te leen, as jy besef, maar hierdie ding wat nou vir jou so lekker lyk om te doen, dit kom van my ou, vuil, sondige vlees. Waar deur die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid kom, die onbekeerde mense leef voortdurend in hierdie goed en hulle stapel vir hulle toorn op vir die oordeelsdag. En nou moet ons nie dieselfde doen nie. Vers 8. Ek sies vers 7. Waarin julle ook vroeger gewandel het, toe julle daarin geleef het. Met ander woorde, bekering beteken, toch my leven moet verander. Ek kan nie sê ek is bekeerd, maar ek bly vloek soos ek gevloek het, drink soos ek my dronk, soos ek my dronk gedrink het, en leef in alkoholisme enzovoorts, of enige van hierdie goed. Vers 8, maar nou moet julle ook dit alles aflei, nou noem hy nog ander dinge, wat ons dalk die ding so ernstig is nie, toorn en woede. Toorn is, eindelijk, jy word kwaad in jou binneste, en woede is wanneer jy moet hierdie toorn toelaat om so oor te neem in jou leven, dat jy vanuit hierdie woede optree, teenoor mense, boosheid, sommer net goddelose ingesteldheid, laster, en hierdie laster gaan specifiek dat jy kwaad praat van mekaar eindelijk, dat jy mekaar eindelijk belaster, moet nie in die gemeente van een ander kind van die Here loop en goed praat, as jy dan wil gaan praat met homself, skandelike taal, nie sê wat iemand anders se beeld sal afbreek nie, skandelike taal uit julle mond, Efesiërs 4 praat van vuil taal, beteken, jy weet woorde wat met die seksuele of met toiletgebruike te doen het, en dit is woorde wat in die Vrystaat verskrikkelijk erg gebruik word, lelike woorde, vuil woorde, moet nie dat het uit julle mond uitkom he. Ons moet hard daarin werk om dit af te le. Ek het nou al vir julle gesê, ek kom van die Noordwestkaap af, en ons het beteken so gewoond om hierdie kragwoorde te gebruik. Maar ek stry met my hele wese daarteenoor. En as ek dit eenmaal in 'n lang tyd sê, dan ek berou daaroor en ek bely dit, sê maar 'n kragwoord, hierdie die ander woord verweerlig. Maar het snaaks dat mense altyd die verkeerde woord wil sê. Plas, jy kan ons maar sê, oeh, weerlig. Maar weerlig is nie so'n kragwoord nie. Maar nou jy die ander woord gebruik, wat met 'n B begin. En vir 'n Noordwestkaper, dit is al een strijd, dit is al die glo nie, betuie vir my vir lewe en dood om hierdie ding te breek in my lewe. Vir alles ek skrik of as ek kwaad word. Maar die Here die mag daarvan in my lewe gebreek. En as hy een ding is wat nou en dan in my leven wil terugkom, leven dood is het hierdie woord. Maar ek moet nooit vrede maak met Tommy. Lieg nie vir mekaar nie. Ons Christen kan baie makkelijk lieg hoor. Dan jy is net so bietjie makkelijk sê om vir my uit 'n ander situasie te kry. En wat vooral hier belangrijk is, dat jy moet nie lieg waar jy met deur jou leens iemand anders skade aan kan doen nie. As jy dit gedoen het, moet jy met die persoon gaan regmaak. As jou leens skade aan iemand anders gebring het, moet jy het gaan regmaak.
omdat jullie die oude mens met zijn werken afgeleid. So al hierdie sondes moet ons nou praktisch gaan afleiden en stop daarmee, omdat ons bij ons bekering alreeds die een beginsel tegen die oude mens gekies het, die oude mens met zijn werken, die oude Adam natuur afgeleid en weerstaan het hier eenmalig in die verleden. Bij ons bekering het ons het eindelijk klaar gekies, maar hierdie woorden van lei nou af staan weer in de Griekse tijdsvorm wat sê, doen dit nou. Breek met die sonde nou, nie morgen, nie oormorgen, nie, breek nou daarmee, lei dit nou af. Vers 10, en julle met die nieuwe mens moet bekleed, weer in die Grieks, nou. Het wat vernieuwen wordt tot kennis naar die beeld van zijn schepper. Excuus, nee, weg. Hierdie vers 10 is, en julle met die nieuwe mens bekleed het, dus die eenmalige verlede, wat reeds gebeur het in Christus, toe Christus aangeneem het. Maar die proces van bekleed, julle dan, dit is aangrijpend hoe dit in die Grieks hier staan. Vers 10 sê, je moet al hierdie goed aflee, omdat jij een beginsel klaar die oude mens teen hom gekies het, om afgeleid het. Je moet die nieuwe mens nou aantrek, sê vers 12, omdat jij vers 10 die nieuwe mens klaar aangetrek het, in beginsel. So jy leef een geloof vanuit dit wat jy bij jou bekering die dag voor gekies het. Kijk, ons kom tot bekering, en op die pad kom die duivel weer en hy versoek ons. Ons ou natuur wil opstaan, en hy staan ook baie keer op, en ons gee weer aan hom toe. En wat gebeur? Het kan makkelijk gebeuren dat jy in een minder of meerdere mate weer begin leef soos iemand wat niet tot bekering gekom het nie. So jy leef sonder integriteit oor jou kindskap. Jy tree op soos iemand wat niet een kind van God is nie. Jy leef en jy doen, jy leef so en jy doen dinge wat nie by een kind van God meer hoort nie. Misschien waar niemand jou sien nie. En hierdie integriteit moet in jou binnenste komen dat jy vir jouself ook sê, maar ek is een Christen, ek is een kind van God, en daarom kan ek hierdie dinge nie meer doen nie. Ek moet het vir eens en vir altyd aflei. Toe ek so jong man was, met sekere sondes in my lewe kwaai strijd gehad het, het ek op een stadium vir myself sê, hoor jy, of jy lever hulle nou af, want oor 10 of 20 jaar sal jy in elk geval moet aflei. Verstaan jy? En dan gaat hulle nog sterker in jou leven wees. Want elke keer wanneer jy in een sonde toegee, buig jou wil voor die sonde, verswak jou wil teenoor die sonde, kry die sonde groter beheer oor jou leven, en het wordt al zwaarder om daar uit te komen. En is later een strijd van leven en dood. Beklee julle dan als uitverkoornis van God. Want al die werk wat Christus vir julle gedoen het, is om het Hy julle, God julle uitverkies het, heiliges en geliefdes, julle is afgesonder vir God een kant gesit, maar beklee julle nou, omdat julle uitverkorenes is, geheiligdes klaar, heiliges geword het in Christus, geheiliges, en julle al meer moet deel kry nou van Christus, aan Christus' heiligheid, en verander moet word naar die beeld van Christus, beklee julle nou, is praktisch en goed, wat ons aan kan gaan werk, maar niet uit eie poging nie, in geloof, sê maar ek het het in Christus, ek moet nou die geest van God en die geloof dit uitlewe, innerlijke ontferming. Om ontferming oor mense te hê, sagtheid, wat sê die nieuwe vertaling hier, vers 12, julle is die uitverkore volk van God wat hy baie lief het, daarom moet julle meer levend wees, met andere woorden, jy moet saamvoel met mense. Ek het al hierdie woorde in die Grieks gaan kyken en is eintlik wonderlik, goedertierenheid of goedheid beteken jy met een gesindheid in jou hart he, om vir alle mense, vir al vir medegelowiges goed te wees. Op alle maniere, kyk hoe jy vir mense goed kan wees, en gaan wees goed vir mense, wat in jou mag is, op alle maniere. Nederigheid. En hierdie nederigheid in die Grieks beteken een gesindheid om te buigen onder die wil van God. Dat is baie interessant. Nederigheid is niet om toe te laten dat andere mensen op jou trap of met jou maak wat jy wil. Je weet so passieve, ach, sies toch dat jammer dat ik bestaan. Ek is nog eens, jy weet soos een ou daar by die kweekskool, toe hy moest spreek, een student bij prof Kolie Kotse, toe hy nou sy in die klas moet oefen om te preek, en prof Kolie was een vreselijke vurige man, toe staan hy nou op, toe sê, ek is nou jammer dat ek nou vanmorgen, jy weet, hy probeer een vreselijk nederig wees. Hy moet staan, en dat ek nou vir julle moet preek, en ach, jammer dat die Heere my moet gebruik,
Dit is valse nederigheid. Nee, Prof Cole het hom toe baie sterk vasgevat daar. Nederigheid is om wel te moet buig wat die Heere wil hê, jy moet buig. Jesus het vir Pilatus gesê, jy sal geen mag oor my. Toe Pilatus vir hom sê, weet jy nie dat ek mag het om jou te kruisig het? Toe sê, jy sal geen mag oor my hê, as die Vader dit nie toelaat nie. In Getsemane het hy gesê, vir Petrus toe hy die oor afkap, Petrus los het, besef jy nie, ek kan nou het lomp engel, ek sal my nou beveel om my te kom help nie. Maar hoe sal die skrifte vervul word? In ander woord, hy buig net daar, waar hy weet, is die wil van die Vader nou vir hom om te buig. Langmoedigheid, om baie geduld met mekaar te hê, verdra mekaar, want ons persoonlikhede verskil. Dis ek ook so graag wil hê, ons moet die persoonlikheidskursus volgende jaar in februari loop, en dan moet julle allemaal hier wees. Want jou persoonlikheid verskil met die van jou vrou. Daar kom ons het vooral achter in die huwelik, maar ook waar ons saamwerk in een gemeente. Moet jy ruimte gee vir mekaar, want die ander ou is net anders as jy, dink anders as jy, doen dinge anders as jy. Vraag vir die ander ook, hoe denk jy moet ons dit doen? Hoe hou jy daarvan? Kan ons nie maar so, jy weet, en gee ruimte vir mekaar. Vergewe mekaar as die een teen die andere klag het. Nie dinge hou teen een medebroer in die gemeente nie. Skryf het af, vergewe hom, gaan aan. Geef hom die liefde van Christus. Want Christus vergewe jou sonder dat jy dit verdien. So moet jylle ook doen, hy sê, soos Christus jylle vergeef het, so moet jylle ook doen. Dit help altyd om te vergewe. Het iemand wat in jou gesê of geskinder of gedoen het? Sê vir jouself, Christus het my gratis vergewe, sonder dat ek dit verdien. Ja, maar hou het nog nie om vergifnis kon vra nie. Niks aan my te doen nie. Hy moet dit op geen manier te verdien nie. Jy vergewe hom, soos Christus aan die kruis ook vergewe het, en my vergewe het, jou vergewe het. Vers 14, en beklee julle bo dat alles met die liefde wat die band van die volmaaktheid is, dis die belangrikste ding wat ons moet aantrek. Al die ander goed wat ons moet aantrek, en die mooie dinge kom eindelijk vanuit die agape liefde. En wat het ek vir julle gesê is agape liefde? Ja, julle is my heeltemal in slaap vanmorgen. Wat is het? Dit allemaal glorie van my gekry hier in Koppies, terwyl ons in Bloemfontein was. Wat het ek gesê is agape liefde? David, probeer. Jy is ou wat vol liefde is in jou gesin. Agape liefde is, jy sien die nood en die behoefte in die ander ou se lewe raak en jy vul dit. Onthou julle dit nou? Baie van julle is ook al bo 50, so ek vergewe julle. Maar agape liefde is, kyk wat is jou ander broer se behoefte of sister. As jy sien, ons sit staan 'n kuier aan die saal, hier staan 'n oukie alleen, hy is nou nie so jarre in koppies en in die families in nie. Nou kuier jy net met jou pelle, selfsugtig, sien nie raak nie. Gaan, geef hom die agape liefde, gaan staan jy by hom en gaan gesels met hom, trek hom in, gee die warmte vir mekaar. En laat die vrede van God, waartoe, vers 15, en laat die vrede van God, waartoe jylle ook in een lichaam geroep is, ons is geroep om vrede te hou met mekaar, maar nou met die vrede, waarvan af moet het kom, in jou hart eers heers. As jy vrede in jou hart het, het jy vrede moet aanhou. Roy Hessien het gesê, jy verloor nie jou vrede oor een ander ouse sonde nie. Ja, hy het so en so teenoor my opgetree. Nee, hy sê, jy verloor jou vrede wanneer jy sondig. Dit is jou reaksie op daai ouse verkeerde optrede. So laat die vrede van God in julle harte heers. Die Griekse uitdrukking hier is skeidsregter, wat die fluitjie blaas en sê, nooit jy verkeerd opgetree. Stop jy, sê, ja Here, vergewe my. By die rugby, die skeidsregter, is my te wonderlik, daai groot klomp sterk manne, daai manne is, een van hulle is 5 keer sterker as die skeidsregter, maar daar is 30 van hulle op die veld, hulle kan die skeidsregter doodmaak, hulle kan hom plat trap, maar as die fluitjie blaas, dan staan hulle stil, luister hulle, baie nederig, ek verbaas my gister weer gekyk, hierdie groot fris manne, nederig teenoor hierdie klein skeidsregterkie, en hulle doen net wat hy sê, hoekom, hy die hele rugby raadse gesag achter hom. Laat hulle teen hom iets verkeerd optree, hulle sal nooit weer rugby speel nie. Selfde is, die Heilige Gees tree op in ons binneste namens die Here Jesus, Koning Jesus, ook na sy mensheid en na sy Godheid, regeer oor jou lewe, met hy vrede in jou hart, en moet nie teen hy vrede gaan nie. En as jy gesondig het, en jy voel hy onvrede, belyd dit en gaan maak reg. En wees dankbaar.
Dankbaar vir hierdie verlossing. Dankbaar vir wie jy in Christus is en dat jou pad is na hierdie nuwe lewe wat jy gratis gekry het omdat Jesus so duur betaal het aan die kruis. Tot die laaste dag is jy daarvoor dankbaar. Vers 16 en laat die woord van Christus ryklik in jou harte woon. Verwys na die vorige boodskap veral. Die vorige boodskap het gesê, al ons geestelike groei kom vanuit kennis vanuit Christus. Wie is Christus? Christus, Johannes 14 vers 21, die tekst wat Frans vanoggend gelees het. As jy my woord bewaar, die woord wat geskryf is oor Christus, sal, as jy my woord bewaar, dan gehoorsaam hierdie woord lees, bestudeer, Christus te leer ken, om met die doel om hom te gehoorsaam, sal ek myself aan jou openbaar. En hierdie geestelike openbaring, toenemende, progressieve, langer hoe meer openbaring van Christus in jou hart, in jou binneste, verander jou na die beeld van Christus. Jy trek al meer die nuwe mens aan. Die beeld is hier soos 'n baadjie wat jy uittrek. Die vuil verkeerde dinge. Een ander baadjie. Jy trek een ander baadjie aan. Die nuwe dinge. Maar meer is dit. Jy moet ook, dit is nie net 'n uiterlijke ding. Dit is maar een beeld wat gebruik word. Hierdie beklee. Maar hoe beklee jy dit? Jy word innerlik beklee. In jou gees daarmee. Van binnenkant word jy veranderd. So laat die woord van Christus ryklik in julle harte woon. Tyk hier dan dink ek, hierdie gemeente is seker al moeg vir my, want ek preek net oor Jesus. Dan dink ek, laat hulle maar moeg raak daaroor, want ek is Bybels as ek het doen. Al ons geestelike groei gaan oor Christus. Meer van Christus te weet, meer van hom te verstaan. Want Jesus self het gesê, hy is die openbaring van die Vader, hy is die beeld van God, Hebreërs 1. As jy, hoe meer jy Jesus verstaan, ken en leer ken, Hier word ook die woord gebruik om te verander word, vers 10, na die kennis. Dit het my so getref. En vernuwe word tot kennis na die beeld van God. Jy moet kennis van God kry. Wie is God? Hoe is God? Hoe moet ek hom behaag? Nie in een verkeerde vreesverhouding. Jy weet, as ek lang met iemand, soos ek en Frans wat nou saam gegaan het na die synode. Laas was ons saam na die ringsitting ook, dan leer ons mekaar beter ken. As jy saam met ons gaan jag, jy bly saam met hulle, leef saam met hulle, en baie dingetjies gebeur in die manier van saamlewe vir daar, vir al is jy nog maande saam met mense lewe. Kyk, my vrou ken my, dink ek, baie, baie goed. Ons leef al hoeveel jare saam. Sy dink jy so nie, maar ek ken haar ook beter as wat sy haarself ken. So, jy leer hierdie persoon ken, hier van nou hy, daar van nou hy nie, hier van nou sy, daar van nou sy nie, enzovoorts. Kijk, daar is per sekere goed, ek ken al so goed nie, dat ek weet, sekere tye moet ek baie voorzichtig wees wat ek nou sê. Of as moeilik het. So dieselfde met die Here. Jy leer die Here werklik ken. Jy leer die Here Jesus ken, en soos jy hom leer ken, kan jy hom al meer behaag. Ek is amper klaar. Sien julle is bietjie vaak vanmorgen, laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid. Dit is ware wysheid. Hoe meer jy Christus leer ken, verstaan wie jy is, daar volgens lewe, dis wysheid. Dis nie 'n dooie godsdienst van reëls en wette nie, en jy moet jou kinders dit ook leer. Mooi in 'n verhouding vir jou kinders leer. Kom ek verduidelik vir jou, hoe is Jesus my kind? En as jy verstaan, dat Jesus hou nie van dit wat jy nou doen nie. Hy hou van jou, maar hy hou nie van dit wat jy nou doen nie. Leer en vermaan mekaar. Dit is weer vir my so wonderlik. Alles gaan oor lering. Dit begin in hoofstuk 1. Paulus sê, dit wat julle geleer is, hoofstuk 1 en 2, oor Christus, dit moet julle geestelik laat groei. Nou sê hy, nie net ek, Paulus gaan julle leer, julle moet mekaar leer oor Christus. En dit was my al wonderlik, dat ek sulke dinge in hierdie gemeente kom beleef. Daar was tyd in die pastorie wat ons moet bedieningskommissie vergadering hou, begin die ons keier en gesels oor wat hulle beleef oor Jesus. Dat ek later moet sê, hoor, ons net vergadering ook daarom nou nog hou. Dit is so lekker, wanneer mense begin getuig en praat oor hoe leer ken hulle, hoe beleef hulle Jesus, wat het is om saam met hom gekruisig te wees, saam met hom opgestaan te wees, en hulle verstaan dit al meer, en soos die Here dit aan hulle openbaar, deel hulle dit met mekaar. Dis ek om, mens, in een gemeente moet geestelik groei. Jy moet jou nie onttrek van een gemeente nie. As jy nie hou van die NG kerk en koppies wel tevrede nie, gaan na die donkie kerk. Of wat is die kerk, wat is die naam ook al is.
Maar gaan naar een kerk toe wat Christus so verkondigt dat je geestelijk kan groeien. Leer en vermaan mekaar, en hoe doen je dit? Niet vreselijke prekerigheid nie, met psalms, lofgesang en geestelijke liederen. Ook door wat je samen sing, want dit wat jy, weet jy, is altijd wonderlijk. Kijk, je kan leren gee, en dit moet ook gedoen wat Paulus sê, doen dit. Maar wat is sang? Sang is die uitvloeisel van leren. Sang is eindelijk wat mensen geskryf het, wat hulle versaan het vanuit die leren. Verstaan jy? Doen slechts u wil, Heer, u wil met mij. Die woord van God sê, die wil van God doen. Hier hou dit verstaan, nou skryf hier die lieflike lied. Nou sing ons dit samen met elkaar en ons praat met elkaar daaroor, en ons moedig elkaar aan om die wil van God te zoeken. Met dankbaarheid tot eer van die Heer, en aan die laatste gedachte, vooral weer dankbaarheid. Ons moet aanhoudend besef, dis een gratis genade, verlossing, die geestelijke groei is gratis. Ons moet daarvan uit leven in die geloof en dankbaar wees. Al gaan het met ons op andere gebieden zwaar, kan ons altijd dankbaar wees oor hierdie levensverandering wat God in ons leven doen. In my leven sê ek dit baie keer. Ek is een van die slechtste, sondigste mense in die wereld wat God gered het en nogal geroep het ook. Ek sê altijd, ek kan dit nie verstaan nie, maar dat is baie meer ordentlike mense wat die Heere kon roep. Maar ek denk die Heere het een uitdaging gesien, hoe kan hy hierdie slechte mens, Etimeris, wat nie ook veel gave sit nie, hoe kan ek hom verander? Dit is groter eer vir my om so oud te verander na die beeld van Christus, as een ou wat al redelijk ordentlik is. Maar so, dit geef ons moed, dat die Heere verander ons almeer na sy beeld, en na soveel dankbaarheid in ons hart het in hierdie geestelike leven wat ons verander, dat ons sing daaroor, vers 17. Excuse, net nog een ding. En hierdie sang verbind ons met die levende Christus daarboe. Ons sing samen met miljoenen in die hemel, prijs ons hier die Heere Jezus. Ek het regtig met spoed probeer om by die horlosie te om te wen, maar het my klaar gewen, maar ek sluit af vers 17, en wat julle ook al doen, in woord of in daad, wat jy sê en wat jy doen, doen alles in die naam van die Heere Jezus, en dank God die Vader oor alles, as hy derde keer ons om dankbaar wees. Maar dit is Calvinisme, dat is sekere opzichte waarin ek Calvinist is. Calvin het gesê, elke facet van jou leven moet God oor die heerskappij voer. Jy moet nie so in een afgesonderde, hoogheilige houdinkie leef van, jy gaan net bid en Bijbel lees, jy gaan nie meer in jou kinderse rakpie gaan kyk, want dit is die goddeloze wereld. Ek weet van christene wat selfs, ek sê, daar is soms sommige situaties wat jy het moet doen, maar ek denk betek jy te makkelijk hulle kinders uit skole vat, want dit is nou te goddeloos in die skool. Nee, leer jou kind om daar in die skool alles te gaan doen tot eer van die Heer en een getuie vir die Heer te wees. Ons moet alles wat ons doen, alles wat ons sê, in elke facet van ons leven, of ons werktuigkundige is, wat vir iemand voertuie recht maak, of ons een plaasboer is, wat vandag uitstap om te gaan boer, ek doen dit, of een besigheidsman, ek doen dit alles vir die Heer. As ek een dokter is, dan dokter ek die mense ordentlik, en dan gaan studeer om nog meer te weet, van hoe om hulle goed te dokter, en ek doen dit alles soos vir die Heere, en jou hele leven word geestelik, want jy is in Christus, en mense gaan na jou kyk, en hulle gaan al meer hierdie verborgen leven, wat daar tussen jou en Christus is, wat in jou is, sien uitkom in jou leven, en vir jou vraag, hoekom is jy so? Ek wil ook so wees, amen. Heere, dankie vir die lewe in Christus, wat ons geërf het, waarvan ons erfgename is, toe die Heilige Gees in ons kom bly het. Soos Galasiërs 4 vers 6 tot 7 en 8 vir ons sê, dat ons nou erfgename geword het, kinders van die Vader, deel gekry aan hierdie opstandingslewe van Jezus, en dat ons hart en ons gedagtes moet rug, dat hy is alreeds daar, hy wacht vir ons, hy wil nog vir ons al meer deel gee aan hierdie geestelike groei in Christus, tot ons gereed is om na hom toe te gaan, en vir ewig by Jezus te wees. Amen. So te lewe, soos hy geleef het, soos hy gewandel het, en Heere Jezus,